Goeiedag, baie welkom hier bij Stellenbosch Gemeente, se online platform. Goed om samen met jou te wees, dalk week na week, dalk as 'n uitsondering omdat jy ergens reis of ergens saamkom van 'n Sondag gemis het. Is nie te minder erg goed om te weet, ons kan op hierdie manier in gesprek bly, in connectie met mekaar bly en mag vandag vir ons allemaal een sinvolle saam wees, geleentheid wees. Het is die vierde kwartaal, hy het begin, dit voel altyd asof mense in een rollercoaster geklim het en so op die plateau van die rollercoaster beweeg en dan as jy die eerste trap, soos hulle sê, van die rollercoaster vat, dis so die vierde kwartaal vir my voel, as hy eerst begin, gaan hy teen een tempo hardloop. Ek hoop jy kan vastklou, ek hoop jy kan kop hou, en ek hoop jy kan tussen het alles deur die vreugde vind in een jaarse werk, en kreatief wees oor wat voorlê, en gelykertyd jouself voorberei op 'n keer rus wat voorlê. Sommige in lyn met daai gedagte, wonder ek sommer as ek jou die uitdaging sou gee, om 'n kort preekreeks te ontwikkel vir hierdie tyd van die jaar. Waarmee sou jy ons besig hou? Dit is natuurlik ons uitdaging vir die volgende 7 weke wat tot Advent begin, die vraag waarmee is ons besig? En wanneer ek vir jou hierdie uitdaging gee, sou jy dalk dink maar, okay, dit is 'n besige tyd van die jaar. Mense is moeg, het vat baie energie om van hier tot daar te kom, van hier tot die einde, die finale sprint van hierdie jaar wat voorlê. En jy sal dalk iets ontwerp wat rekening hou met hierdie konteks. En ons het dieselfde aanvoeling, ons gevoel is om nie nou besig te raak met iets wat staan of val by ons energie, of ons initiatief, of ons respons, of ons kreatiewe deelname nie. Maar iets meer objektief, iets waarna ons kan kyk en wat ons kan nooi tot 'n ander manier van wees in hierdie volgende paar weke. En daarom het ons besluit, ons wil met 'n reeks besig wees wat ons herinner aan wie God is. Iets objektief, iets wat groter is as ons konteks, as ons elkeen se situasie, maar wat ons hooplik dan nooi om vanuit ons oortuiging van wie God is, met 'n nuwe verbeelding te kyk na mekaar, na die wêreld, na onsself. Vergeet wie dit sê, maar iemand beskryf het mooi wat wanneer hulle sê, what we believe about God matters most. Wat ons van God glo, het hierdie fascinerende manier om in te filtreer deur die lens waarmee ons kyk na die hele wêreld en na onsself en ander. En mag hierdie reeks dit reg kry om ons opgewonde te maak weer oor wie God is. En ons, as ons prentjie van God kan verruim, hooplik ook ons perspektief op die lewe te verruim. Kom ons word 'n oomblik stil in ons. Ons bid daarvoor. Ek wil jou sommer nooi om in jou eie woorde in 2 sinne of so net vir God te sê wie hy is vir jou. Maak dit gebed volgend. Vader, dankie dat ons vandag kan glo, kan vertrou dat die hele aarde vol is van u magtige teenwoordigheid. Dankie dat waar ons ook al is, ons kan vertrou dat u teenwoordig is, dat u ons sien en dat
en ons ken, en dat U begrip het vir waar ons is. Mag het ons nooi om onszelf op te stellen om met een nieuwe verbeelding ook naar U te kijken en daarom naar alles. Ons bid het in Jesus' naam. Amen. Jy onthou waarschijnlijk die story van hoe God homself aan Moses bekendgestel het, toe hy vir Moses roep en Moses vir hom sê, maar wie is jy? As die volk vir my vra, wie is jy, wat moet ek vir hulle sê? En God gee homself hierdie fascinerende titel. Hy sê vir Moses, ek is. Jy moet vir hulle sê, ek is het jou gestuur. Nou, dit is so'n bietjie van een amper sê sarcastische antwoord, want as iemand vir jou vra, wie is jy, en hulle sê vir jou, ek is, dan gaan jy waarschijnlijk nie denk, is baie snaaks nie. Maar is eindelijk een briljante manier vir God om homself aan Moses bekend te stel, want daarmee sê God vir Moses, in die Engelse woorde sê het mooi, ek is existence, sheer being, is wie God is. En dit maak het dan besonder betekenisvol dat Jesus hierdie aanspreekvorm van God oorneem en 7 keer in die boek Johannes homself bekendstel deur te sê, ek is. En dan voltooi hy die woordjie en hy maak 7 uitsprake oor wie hy is. En hy, deur dat hy die aanspreekvorm oorneem, maak hy natuurlijk een gewichtige appel. Hy sê, ek is, hy identificeer homself met God. En hy identificeer sy roeping met Godse. En ons wil in hierdie volgende reeks stilstaan by hierdie uitsprake van Jesus, hierdie ek is uitsprake. En probeer verstaan wat het vir ons sê oor wie God is. En vandag praat ons oor die uitspraak van Jesus wat sê, ek is die brood. Ek is die brood wat lewe gee. Ons lees daarvan in Johannes 6, en voor ons het saam lees, sommer net so'n bietjie achtergrond oor hy boek, soos ons al gesê het, as jy wil verstaan wat een sekere gedeelte in een hoofstuk beteken, kyk na wat voor het gebeur, kyk wat, na wat na dit gebeur. En hierdie hoofstuk ironies begin met die wonderwerk van die vermeerdering van die brood. En nadat mense hierdie wonderwerk beleef het, wil hulle Jesus koning maak, die tekst sê met geweld, hulle wil hom met geweld koning maak, en Jesus vlug weg, gaan alleen die berg op. Sy disciples, vir een van die rede, wacht nie vir hom nie. Hulle vaar weg na die ander kant van die meer. En die volgende wat in die hoofstuk gebeur is, dat Jesus oor die see loop en sy disciples ontmoet in die, op die see. En die volgende ding wat gebeur is, hierdie tekst wat ons saam gaan lees uit Johannes 6. En toe hulle hom oor kan die see kry, dis nou die ander mense wat die volgende dag kom soek het na Jesus, nog van sy volgelinge. En toe hulle hom oor kan die see kry, vra hulle vir hom, Rabbi, wanneer het u hierheen gekom? En Jesus antwoord hulle, dit verseker ek julle, julle soek my nie omdat julle die wondertekens gesien het nie, maar omdat julle van die brood geëet en versadig geword het. Julle moet nie werk vir die voedsel wat vergaan nie, maar vir die voedsel wat nie vergaan en wat ewige lewe gee. Dit sal die Seun van die mens vir julle gee, want God die Vader het hom die mag daartoe verleen. Hulle vra hom toe, wat moet ons doen om te doen wat God van ons verlang? En Jesus antwoord hulle, wat God van julle verlang, is dat julle moet glo in hom wat hy gestuur het. Hulle sê toe vir hom, wat 'n wonderteken kan u doen, sodat ons dit kan sien en in u kan glo? Wat gaan u doen? Ons voorouers het manna in die woestijn geëet, soos daar geskrywe staan, hy het aan hulle brood uit die hemel gegee om te eet. Jesus het hulle geantwoord, dit verseker ek julle, dit is nie Moses wat vir julle die brood uit die hemel gegee het nie, maar dit is my Vader wat vir julle die ware brood uit die hemel gee. Die brood wat God gee, is hy wat uit die hemel kom en aan die wêreld die lewe gee. Hulle sê toe vir hom, meneer, gee ons toch altyd hierdie brood. Maar Jesus sê vir hulle, ek is die brood wat lewe gee.
Wie naar mij toe komt, zal nooit weer honger krijgen. Nie. En wie in mij gloe, zal nooit weer dorst krijgen. Nie. Maar wat jullie betreft, ik heb het reeds gezegd, jullie zien mij. En toch gloe jullie niet in mij niet. En dan gaan die gesprek aan. En Jezus brei uit op hierdie, wat niet een metafoor is voor hom nie, of zo kom ons achter in die volgende gedeelte van die tekst. En hij maakt een paar uitspraken zoals die volgende. Hij sê op een punt, wie mijn lichaam eet en mijn bloed drink, het die eeuwige lewe. En ik zal hem op die laatste dag uit die dood laat opstaan. En hij maakt uitspraken zoals, mijn lichaam is die ware voedsel. En mijn bloed is die ware drank. En je kan nou denken als iemand Jezus letterlijk opneemt, hier raak je die gesprek nogal so'n beetje creepy, kan ons maar zeggen. En dan lees ons later, daar staan geskrywe, toe hulle dit hoor, het baie van zijn disciples gesê, wat hy nou sê is daarom te erg. En die gevolg was dat sommige van zijn volgelingen hom verlaat het, op grond van hierdie woorde. En dan lees ons verder, toe vra Jezus vir die 12. Wil jullie nie ook weggaan nie? Simon Petrus het hom geantwoord, Here, na wie toe sal ons gaan? U het die woorde wat ewige lewe gee. En ons glo vas en ons weet dat u die Heilige van God is. Gaan lees gerust die hele hoofstuk 6, is een baie fascinerende hoofstuk in Johannes. Soos julle weet, is ons met gesprekken in die gemeente bezig, verskeie platforms in geografische wijken, gemeentevergadering gehad. En die doel van die gesprekken was om een beetje te luister naar hoe julle, naar julle perspectief, hoe julle die wereld op hierdie stadium beleef en wat het met kerk en met geloof en met gemeentewezen doen het. En een van julle het my kom sien met een paar perspectieven. En ik wil die vrijmoedigheid nemen om iets wat hierdie vrou met my gedeel het, met julle te deel. Ik wil die geskenk van dit wat zij gesê het met julle deel. Ik wil die ongemak van dit wat zij gesê het met julle deel. En ik wil die uitnodiging van haar woorden ook op die tafel sit. Sy gebruik een mooie metafoor en sy sê vir my, sy voel soms soos een moe reisiger. Iemand wat al een lang pad stap en wat later honger wordt en kos nodig het en uitsien na een plek waar sy weer gevoed kan worden. En net eindelijk een behoefte het aan brood. En haar kop wil sy net, sy is net op soek naar brood. En dan kom sy bij Stellenbosch gemeente aan in een eredienst. En dan in die plek van brood voel sy ons bedien troukoek. Troukoek is nie haar behoefte nie. Sy soek net gewone brood. Jy gaan waarschijnlijk tijd nodig hê om te reflecteren op hierdie metafoor. Ek het natuurlijk al die tijd gehad en ek wil iets van hierdie vrou se ervaring bevestig. En dalk is jy nog nie daar nie, maar wees oop vir hierdie moontlikheid dat ons soms die wese mis. Die vorige reeks het nogal daar gegaan. Waarom gebeur dit? Waarom gebeur dit dat iemand soek naar brood en ons bedien troukoek? Is dit julle verwachting? En jy gaan dalk onmiddellik sê, nee, ek vra nie vir troukoek nie. Maar dan wil ik jou herinneren aan die leefwereld waar je komt, waar je lang al niet meer net gewoond is aan gewone brood nie. Want je komt uit een wereld van Franse broden, en baguettes, en French loaves, en ciabatta's, en olijfbrood, en mieliebrood, en knoffelbrood, en plaasbrood, en rogbrood, en volgraanbrood. En zo kunnen ons aangaan oor die brood wat voor ons voorgezet wordt in die wereld rondom ons. Ons is lang al niet meer tevreden met net gewone brood nie. Ons besef het dalk nie self eers nie. Ons sê dit nie, maar ons belichaam iets van die behoefte. En daarom benader ons brood soos ons baie ander dinge benader, en dis soos verbruikers. As het
dan nie is dat Troukoek jou projectie of jylle verwachting is nie, en ons projectie is, waarom gebeur dit? Misschien vanuit die tendense binnen die kerk, die behoefte om contemporair te wil wees, om relevant te wil wees, om die taal van vandag te praat. Misschien uit die waarneming dat ons allemaal se levens net al hoe meer gesofistikeerd en complex raak en resourceful is, met die mooie woord, en gedreven, al hoe meer onafhankelijk raak, en dat ons daarom probeer om al hoe meer en meer te bied, om net te kan associëren met hierdie wereld, en dat ons in die proces dan die wese, die essence mis, en Troukoek bedien wanneer ons eindelijk net gewone brood nodig het. En as hierdie idee nie lekker by jou land nie, wil ek jou dit nooi om dit oorweeg, dat het, denk ek, waar is van een groot deel van ons levens, dat ons dit wat wesentlik is mis, en op die periferie van ons levens leef, soos ons in hierdie reeks gesê het. En as het waar is vir een groot deel van ons levens, kan het ook waar wees dalk, vir geloof, en vir ons kyk na kerk. Indien dit wel een akkurate beskrywing is vir ons levens en vir kerkwees, dat ons Troukoek gewoond geraak het, eerder as brood, dan denk ek wil Jesus hierdie verhaal vir ons sê, jou maag mag dalk vol wees, maar jy gaan achterkom dat jy steeds honger is. Kan wees dat jy vol maag het, maar dat jy steeds honger is. Mens verstaan hierdie concept heel wat beter as jy een tiener sien in jou huis het. Soos die kinders sê wat letterlik nou net geëet het en dan weer kos soek. Ons verstaan iets van hierdie lens op die lewe, hierdie verbruikermentaliteit waar ons soeke na meer en meer en meer net nooit bevredig word nie, want ons kry al hoe minder wat ons ten diepste soek. Dan is het tyd vir levende brood. Wat gebeur in hierdie verhaal? Mense beleef Jesus se teenwoordigheid. Hulle beleef iets van die krag van God in hierdie wonderwerk en in Jesus se genesings voor dit en in sy stories. En dan soek hulle meer. Hulle soek nog van hom. Hulle vaar met bootjies oor die see op soek na hom. En wanneer hulle by Jesus kom, dan ontmasker Jesus so eindelijk so bykie hulle soek en hulle, en hy sê vir hulle, julle is nie in voeling met julle self nie. Julle is nie in voeling met die intentie en die soeke van julle eie siel nie. Julle dink julle het nog wonderwerke nodig. Maar dis nie wat julle ten diepste soek nie. Julle soek my omdat ek iets diep in julle vervul het. En omdat julle, soos met ware brood, bevredig geraak het, en iets ervaar het van vervulling. Hy sê vir julle, het hierdie perceptie van wat julle nodig het, en julle werk hard daarvoor, en dan sê hy vir julle, moet nie werk vir brood, wat nie bevredig nie. Brood wat jou weer laat honger word nie. Werk eerder vir brood wat jou altyd sal volmaak. Nou, as jy Jood was, sou jy hierdie woorde van Jesus interpreteer het as die navolging van die wet. Die brood wat waarvoor die werk, wat nie bevredig nie, sou vir hulle herinner het aan die navolging van die wet. Ek wonder wat het vir jou is. Wat is die brood waarvoor jy werk, wat jy ten diepste weet, dit vervul my nie, dit stil nie my honger nie. Wat is daai soeke, wat is daai strewe? Uiteindelik vra hulle vir Jesus, wat moet ons doen? Wat moet ons doen om van hierdie brood te kry? En Jesus' antwoord is, wat God van julle verlang,
is dat jy moet glo in hom wat hy gestuur het. Dis wat God van jy verlang. Jy moet glo in hom wat hy gestuur het. Here, hoe kry ons hierdie brood? Jesus kom sê, glo in my. So, wat is geloof? Hierdie kan 'n baie diep filosofiese vraag raak. Ons leer geloof herken in die storie van Abraham, denk ek, vir die eerste keer. In Hebreërs 11 kyk terug op hierdie storie van Abraham en koppel telkens die woordjie geloof en glo aan Abraham se lewe. En wat is dit wat Abraham gedoen het? Geloof word nie beskryf hier aan die hand van uitkomste nie. Ek denk vir meeste van ons is geloof gekoppel aan uitkomste. Ek glo dat ek hierdie werk gaan kry. Ek glo dat ek gaan gesond raak. Ek glo dat God hierdie gebede van my gaan verhoor. Ek glo in 'n God wat dinge laat gebeur, wat nie ver weg is van ek glo in die dinge wat God laat gebeur nie. Abraham se storie word nie beskryf as geloof en uitkomste nie, maar geloof as 'n lens, geloof as 'n manier van op pad wees. Sy storie is geloof, gehoorsame vertroue. Geloof is 'n man wat gehoorsaam is aan God en gaan waar God vir hom sê, al weet hy nie eers waarheen dit pad is nie. Geloof word beskryf as iemand wat vertrou in God, selfs al kan hy gereeld nie die uitkomste sien nie. Wat moet ons doen om hierdie brood te kry, vra Jesus se volgeling, en hy sê, julle moet glo. Geloof is soos brood. Die brood is die geloof, is noodsaaklik vir lewe. Nou ek en jy weet al twee dat 'n mens kan lewe sonder geloof. Ons almal is omring met mense wat nie glo nie en is steeds lewe. Ander dinge glo as ons steeds lewe. Wat is dan nou die onderskeid? Ek denk vanuit ons perspektief op wie God is en wat ons van Jesus leer ken het, is 'n lewe sonder geloof is 'n lewe wat onbewustelik is, wat nie bewus is nie, wat nie bewus is van die orde van dinge nie, nie bewus is van die bron van lewe, die oorsprong van lewe nie. En saam met daai gebrek aan bewustheid gaan 'n sekere kwaliteit van lewe verlore. Sekere begrip van lewe. Van per se die lewe in oorvloed, wat nie net beteken goeie dinge nie. Ek denk wat verlore gaan is die wesenlike. Ons gaan baie keer 'n kompromie aan met die lewe en ons mis die essensie en ons raak weggevoer deur die periferie. Maar geloof is 'n lens wat ons help ontdek dat God altyd meer is. Altyd meer vir ons droom, vir ons hoop, vir ons bedoel. So sommer net twee perspektiewe op geloof. Die eerste een is geloof help ons om God te herken in ons daaglikse brood. So geloof is hierdie lens waarmee ons kyk na die alledaagse, daaglikse brood. So ironies dat dieselfde mense in hierdie storie wat net 'n kort rukkie van tevore die wonderwerk van die vermeerdering van die brood beleef het, na Jesus toe kom en vra vir nog 'n teken. Jesus sê vir hulle, julle moet in my glo, en hulle sê vir hom, maar watter wonderwerk gaan jy doen? Watter teken gaan jy wys? Hulle mis die teken van die wonderbrood en visies wat hulle nou net beleef het en hulle soek na nog. En hulle sê vir hom, Moses het vir sy volgelinge die manna laat kry. Watter teken gaan jy doen? En dan stel hy so 'n stukkie skrif interpretasie reg en hy sê vir hulle, nee, hulle verstaan nie, dis nie Moses
wat hierdie brood vir julle gegee het nie. Dis my Vader. Geloof help my en jou erken dat het ons Vader is wat ons dagelikse brood vir ons gee. Elke ete, elke broodjie, elke piesang, elke ding wat jy in jou mond sit, is genadebrood. My werkbrood kom van God af. My mensebrood, my familiebrood, my gesinsbrood, is 'n geskenk van God. Elke keer wanneer ek met my vriende om 'n tafel of om 'n vuur sit, herken ek dit as 'n geskenk van God. Wanneer ek gesond is, is dit genadebrood. Om te glo dat God met dit alles te doen het, is die lens wat ons help om God raak te sien in hierdie geskenk. Daaglikse brood kom nie uit onsself of uit my salaris check of van my ouers of van enigiemand anders af nie. Dis 'n geskenk van God. En omdat brood lewegewend is, is geloof ook. God se belofte is sy lewegewende teenwoordigheid. Dis waarop ek vertrou, dis waarin ek glo. Ook wanneer ek nie weet of ek vandag brood gaan hê om te eet nie. Selfs wanneer ek nie die uitkoms kan sien van my situasie nie. Selfs as ek nie weet wanneer ek waarheen ek op pad is nie. God se lewegewende teenwoordigheid is die belofte wanneer my liggaam my in steek laat. Of my brein. Wanneer ek alleen oorbly, wanneer dit my voel of ek sukkel om op te staan, as ek moeg en ek moedeloos is, as ek sukkel om asem te kry, as ek nie eers seker is of ek my glo nie, is God se liefdevolle teenwoordigheid die belofte. Ek glo dit. Ek vertrou daarop. Ek glo dat my hele lewe geborge is in God. Hy hou my hele lewe in sy hand. En dis genoeg. Dis brood. En dis al wat ek nodig het. En wanneer ek meer soek, moet ek myself herinner, dis genoeg. Die meer lê nie daarin dat ek meer nodig het nie, die meer lê daarin dat die konteks van my lewe die hele tyd skuif en my situasie die hele tyd verander en ek heeltyd God moet vertrou om ook hier en ook daar en ook in hierdie seisoen en ook in hierdie realiteit en ook in hierdie konteks getrou te wees aan hierdie belofte dat sy liefdevolle teenwoordigheid my omring. Dat ek dit moet begin herken in sy voorsiening, in die mense om my, in die vrede wat my verstand te boven gaan, in die krag waarmee ek toch op die eind opstaan, en die genade wat ek ervaar, en die onvoorwaardelike liefde wat ek beleef, ten spyte van. Ek hoor Jesus in hierdie verhaal sê, as jy hierdie versekering dat God op 'n liefdevolle manier teenwoordig is in jou lewe, op 'n ander plek gaan soek, gaan jy aanhou honger bly. Want sê, ek is die brood wat lewe gee. Kom soek dit by my. As twee responses op hierdie verhaal. Die eerste respons is hierdie volgelinge wat sê, hierdie is daarom te erg. Ek wonder wat er deel hiervan was vir hulle erg. Is dit eenvoudig? Is dit 'n kompleks? Is dit ondenkbaar dat ons onsself weerloos moet maak en moet vertrou dat ons daaglikse brood nie
van onszelf komt niet. Er klom mensen op om Jezus te volgen op grond van jullie metafoor. En die tweede respons is zijn disciples. Wanneer hij vir hulle sê, maar gaan jullie mij ook verlaat, hoor ik amper diezelfde vraag als toen hij later vir Petrus vraag, wie sê jullie is ek? En hulle antwoord is, jy is die brood wat leven gee. Ik wil je nooi om dit volgende te sê. Vat so oomblik, pause hierdie video. En als je die woorden kan bedoel, sê vir hom, Heere, jy is die brood wat leven gee. Misschien is dit die eerste keer ooit dat jy het sê. Als het een geloofsbelijdenis, dan is het ook die eerste tree op pad samen met Jezus. Misschien is het die hoeveelste keer dat jy het sê. Vanuit een erkenning en een besef dat ons zo gewoond geraak het aan trouwkoek, dat ons die brood mis. Misschien is dit met dankbaarheid dat jij het kan sê, omdat jij dit leef, en elke dag ervaar dat God meer is, is genoeg. Wat het ook al, waar het ook al vandaan kom, hoop ek dat jy dit kan bely volgend. Net hierdie eenvoudige woorde. Jy is die brood wat lewe gee. Wat so oomblik om dit te doen. Vader, mag ons na U soek vir meer lewe. Vir U lewegewende teenwoordigheid te midde van ons eie honger, ons eie dors, te midde van ons eie moedeloosheid en versigting, te midde van ons voorspoed en sukses en welvaart, mag ons na U soek vir die brood wat ons lewens onderhou, wat ons lewens herstel, wat ons lewens vervul. Mag ons elke dag ontdek wat het beteken om met hierdie geloofsoortuiging te leef. Mag U ons daar ontmoet. In Jesus se naam. Amen. Ons wil jou nooi na een geleentheid waar jy inderdaad meer as net brood gaan kry. Het is ons bazaar op 23 november, is een wonderlijke, wonderlijke saamkuier. Teken het aan in jou dagboek, vertel jou kinders daarvan of dalk het hulle jou reeds vertel. Ons wil jou nooi betrokken te raak, daar is nog een hele paar stalliekies wat hoofseuns en hoofmeisies nodig het, soos Marissa skryf. En maak contact met haar as jy bereid is om so'n groepie mense saam met jou te vat en ons sal die mense gee, maar jy moet die leiding gee en net beheer vat oor 'n sekere stalliekie. Dankie vir al die boeke en die wit olifante wat reeds instroom. Iemand wou vanoggend die watermeter hier by die kantoor kom lees en ons moes aantal bokse vol boeke rondskuif om by die meter uit te kom. So hou dit aan, bring asseblief. Ons nou ook uit na die wijkkuiers waarmee ons bezig is. As jy hierdie kyk op sondag, die 13 oktober. As jy hierdie kyk op sondag 13 oktober, vanavond is daar een wijkkuier in Welgevonden die tyd. Maak met ons contact vir meer daarover. En hou die datums top volgende week, Kuier Paradijsloof, in Unie Park, Karendal, Simonswijk, Jas Verleysaam. Het sal lekker wees om jou daar te sien. En dan nooi ons al die tieners, al die jong studente, na die jeugfeest maandag aan 14 oktober, by Laerskool Stellenbosch. Daar was een jaarlikse jeugfeest in Bredasdorp wat genoem word Imagine. Hierdie word genoem Re-Imagine.
ze saam kuier, saam aanbid, saam die lewe vier met ander tieners en studenten in die dorp. Die onderreel hierdie in samenwerking met een klomp ander gemeentes en organisaties. Die selfe band wat elke jaar speel bij die Bedaarsdorp feest is ons eie muzikante en Stefan en klompie ander gaan die muziek maken. Het gaan een wonderlijke saam kuier en saam vier wees van die lewe. 6 uur bij Laerskool Stellenbosch is gratis. Ons hoop ons sien julle allemaal daar. Is ook een geleentheid om te gee. Ons sal in die volgende paar weke so bietjie terugvoer gee oor al die gesprekke en waar dit ons los ook rondom gee. Nie net die gee van jouself nie, maar die gee van jou geld. Ons het baie waardering vir die manier hoe julle ook Stellenbosch gemeente vasthou in die bediening wat ons doen. Hier is een geleentheid om buiten te dra daartoe. Mag jy 'n wonderlike week hê. Ons gesels volgende week verder oor nog 'n uitspraak van Jesus. Wanneer hy ons kom sê wie hy is en wie God is. Hoop ons kuier dan weer saam. Lekker dag.